Lydingstyd, door die tyd van die jaar wanneer ons chocolates opgee en hoop dat God ons sal vergewe vir al die kere wat ons dit in elk geval skelm geëet het. Lydingstyd is 'n tyd van voorbereiding en refleksie, soos ons laas week in ons oordenking genoem het. Dit is 'n tyd wanneer ons fokus op bekering en terugkeer na God. So vandag gaan ons bietjie kyk na daardie woordjie bekering. Nou, ek weet wat jy dink, bekering klink omtrent so lekker soos 'n wortelkanaal, maar die snaakse ding is dat bekering is juist baie soos om na die tandarts toe te gaan. Jy weet jy moet dit doen en jy weet jy moet dit gereeld doen, maar jy hou aan om dit uit te stel totdat jy nie meer die pyn kan verdra nie. En net soos om na die tandarts toe te gaan, kan bekering ongemaklik wees. Ons wil nie altyd weet hoe erg is die skade nie, of wat het ons gaan kos om het reg te maak, of hoe seer dit gemaak nie, maar ons weet dat sodra ons gaan, sodra ons opdaag, gaan ons genees en met 'n beter glimlag wegstap. Bekering is nie net om te sê ek is jammer nie, maar dit is die wegdraai van die ou gewoontes en 'n belofte om beter te probeer doen. Dit is 'n erkenning dat ons tekort gekom het aan God se standaarde en 'n gewilligheid om dinge te probeer regmaak. Onthou, om jammer te sê sonder verandering is net manipulasie en jy kan nie God manipuleer nie. Nou, ek weet dat bekering 'n moeilike ding kan wees en dit is nie altyd so maklik om te erken dat ons was verkeerd nie en dis nog moeiliker om die nodige stappe te vat om dit reg te maak of te verander. Maar die goeie nuus is dat God is met ons elke tree van die pad. Hy wil hê dat ons moet terugkeer na hom toe. Dit is die hele hart van die evangelie. Dit is die rede hoekom Jesus uit liefde aarde toe gekom het en aan die kruis vir ons gesterf het. Hy het die straf wat elke liewe een van ons verdien op homself geneem, sodat ons vergewe kan word en die ewige lewe kan hê. 1 Johannes 1 vers 8 en 9 sê, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtighede. Wanneer ons onsself bekeer, is hy getrou om te vergewe en ons te help om op 'n wyse te lewe wat hom sal eer. Maar dit is belangrik om te onthou dat dit nie net 'n once-off gebeurtenis is nie. Bekering is 'n daaglikse proses, 'n voortdurende wegdraai van ons sondige natuur en 'n terugdraai na God. Onthou, ons kan nie net jammer sê nie. Jammer sonder verandering is net manipulasie. En ja, ons mag dalk struikel op die pad, maar die punt is om aan te hou, probeer en vorentoe te beweeg. Bekering gaan nie net daaroor om skuldig of skaam te voel nie. Dit gaan oor om na God toe te draai en hom te vertrou om ons op die regte pad te lei. Dit gaan oor om te erken dat ons sy genade en sy barmhartigheid nodig het om 'n lewe te lei waartoe ons geroep is. So die vraag is dan, wanneer laas was jy by die tandarts? Bekeer ons onsself so gereeld soos wat ons moet. Vra ons die Here om die areas in ons lewens te kom uitwys of te openbaar waar ons na hom toe moet terugdraai. En is ons bereid om dan die nodige stappe te neem om dinge te begin regmaak? Indien jou antwoord nee was, wil ek jou vra, bid vandag en bring jou hart na die Here toe. Begin met die woorde van Psalm 51 vers 12 wat sê, skep in my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees en maak my standvastig. Mag God jou seën terwyl jy hom soek gedurende hierdie seisoen van die lydingstyd. Bring jou hart na hom toe, vra dat hy die areas binne jou sal openbaar waar jy dalk moet bekeer en weer terugkeer na die Here toe. Tot 'n volgende keer.